Goeiedag allemaal, welkom bij Sabbatskool les nummer 9. Die hoofdskrif is beproevingen, verdrukkingen en naamlijsten. Mijn naam is Craig Baxter. Ik wil die aan jullie voorstellen, ons span voor vandaag. Als jullie jezelf kan voorstellen en net voor ons laat weten wat het hierdie titel te doen met elkaar, beproevingen, verdrukkingen en naamlijsten, wat het met elkaar te doen. Ek is Rian de Lange en ja, allemaal van ons is ons vir die Here werk. Ons kan niet verdink dat alles met manskind en rose gaan wees. Ons gaan beproevingen en ons gaan deur verdrukking gaan. En die naamlijste sê vir ons allemaal is belangrijk in Gods oog. Dit wat ons dat nie is belangrijk mag af. Wees God wel vir ons, maar dit is belangrijk. Hy ken vir Jan de Lange, hy ken vir Craig Baxter, hy ken vir Craig Pien, hy ken elkeen wat vir ons werk. My naam is David Keen en Rian het my antwoord gesteel. My naam is Marieke Keen en ek kan sê toch nou nie sê oom Rian het my antwoord gesteel nie, maar ek stem saam met wat oom Rian gesê het oor die beproevinge en verdrukkinge. Ek meen, het is iets wat ons as Christene, het is een realiteit en ons moet weet dat om te ontstaan die kans dat dit met ons kan gebeur. En selfs in elke dag se lewe, dit is nie net mense wat ons verdruk nie, maar dit is omstandighede wat ons verdruk en beproeving waardeur ons elke dag gaan. So, ek dink dit is baie van toepassing in elke dag se lewe. Amen, amen. Net om effens op te som, die hoofskrifte vir elke dag en amper wat daar gaan gebeur. So op Sondag het ons die God van die geskiedenis en die werkelijkheid vir 'n onverantwoordelike lewenstyl. Ons het maandag in hulle stede en lyste en in ballingskap en toewyding aan die werk van die Here. Dan het ons dinsdag, waar is al die priesters en wat het daar gebeur. Woensdag die vernedering voor God. Is daar beproeving en verdrukking en Godse beloftes staan altyd uit bo dit. En dan donderdag in die heilige stad en opoffering vir Godse werk. So dit is wat ons na vandag gaan kyk. En net om een bykie na Sabbatmiddag te kyk, en dit ek is herinner, laat ons gaan net een gebed en sal hy vir ons bid, asseblief. Kom ons sluit ons oor, Hemelse Vader, baie dankie, dat ons saam kan kom, om hierdie lesie saam te bespreek. Ons wil die vraag, Here, dat jy asseblief ons gedagtes sal aanraak, Here, dat jy ons insig sal gee in die woord, dat jy elke kyker ook sal sien, Here, dat ons allemaal een seën sal ontvang. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Amen. So net een bykie om op Sabbatmiddag te kyk. En dit praat hier so van geslagsregisters en lang instellingslyste. En baie keer in die Bybel dan wil ons dit graag oorslaan en ons wil nie deur dit gaan nie. Maar is daar ietsie waar daar uitgaan? God is God van order en God stel belang in alle inligting. Hy weet hoeveel hare het ek op my kop en hy weet dat ons, ja, ek weet nie dat jy sal dit kan tel hee, maar die Here weet hoeveel is emosie werd en hoeveel is ons werd. So vir hom is die detail is van belang. En het sê nie so onder, daarom kan ons ten volle glo vertrouwe beoefen en met volle sekerheid rustig wees, wetende dat die Here ook elke besonderheid van ons lewens omgee. Terwyl dit ons troos en terecht so behoort dit ook aan ons te sê, dat ons ook oor elke gebied van ons eie lewe moet omgee. En is dit nie belangrik dat ons in elke liewe richting dink, oor ons aftree, oor ons kinders, oor elke liewe afdeling van ons leven. Maar kom ons hoor een bykie meer. Marieke, jy gaan vir ons praat oor Sondag. Dankie. Sondag, soos weer aan jou van ons gesê, die opskrif is die God van die geskiedenis. En ons twee gedeeltes wat hulle
eerst een zee voor ons zee om te lees, en dit is Esdra 1 vers 9 tot 11 en Daniel 1 vers 1 en 2. Nou, ek gaan net vluchtig vertel waar al genoemd word, en dan gaan ons sien hoe dit help, hoe Daniel help, om ons te verduidelik wat hier in Esdra aangaan. Nou hier in Esdra word al goed genoemd soos, en dit was hulle getal 30 gouden komme, 1000 silverkomme, 29 messe, 30 gouden bekers, verder 430 en 10 silver bekers, en so gaan het aan, noem het nog een paar goeders daar, van silverbekers en goudbekers en messe en goeders, en dan sal het nou hier kom en ons sal wonder, maar wat is dit, waarom word hier gepraat? En as ons dan naar Daniel toe gaan, sal ons sien in Daniel 1, vers 1 en 2, gaan ons dan nou sien waarvan hier gepraat word. Hier so in Daniel 1 vers 1 en 2 sê dit, in die derde jaar van die regering van Joakim, die koning van Juda, het Nebukadneser, die koning van Babel, naar Jerusalem gekom en het beleer. En die Heere het Joakim, die koning van Juda, in sy hand gegee en met gedeelte van die voorwerpe van die huis van God, en hy het hulle na die land van Sinjar gebring in die huis van sy God, en die voorwerpe het hy in die skatkis van sy God gebring. So hier die goeders wat dan hier in Esdra genoem word, kan ons dan nou hier in Daniel sien, dis die voorwerpe wat in die tempel van Salomo was, wat weggeneem was toe Daniel, toe die groep van Daniel se mense, Daniel en sy vriende en daai groep mense in ballingskap geneem was. En hierso noem dit klopgoeders in Esdra wat hier teruggegee is. En dis wonderlik hoe hierdie twee stukkies mekaar al so aanvul. Want jy het hierdie groot stukkie van hierdie goed uit die tempel uitgeneem en dan hierdie klein stukkie wat is uitgeneem. Soos wat is teruggevat na Jerusalem toe. En dit wys net aan ons dat hoe God in beheer is. Hy is in beheer van alles. En hier is 'n mooi stukkie wat vir my Jesus sê, wat Jesus geskryf het, wat sê, God het aan elke nasie en elke individu een plek in sy groot plan toegewy. Almal sluit oor hulle eie bestemming, deur hulle eie keuses, terwyl God deur sy oppermag in beheer van alles is om sy doelstellings tot stand te bring. En is net so vir my, dis so mooi. Want ja, ons elkeen het 'n besluit om te maak. God het 'n plan. In die geskiedenis en die toekoms daar is 'n plan uitgestel. Maar ons het 'n besluit wat rol staan te speel en dit bring ons by die volgende gedeelte waar ons praat van Daniel 5. Hierso in Daniel 5 lees ons van Belsasar. En om net om vinnig op te som, Belsasar was koning Nebukadneser se kleinseun gewees. En hy het die aand 'n partytjie gehou en daar was klomp drank gewees en hulle het dronk geword en hierdie partytjie was om te roem oor homself, om te roem oor wat hy bereik het en al die dinge wat hy het. En hy het toe gesê, gaan bring vir my die voorwerpe wat gekom het uit Jerusalem, uit die tempel uit, bring dit vir my, en hulle het daar uit gedrink, en hulle het dit al vir misbruik, as ek het so kan stel. En nou, toe van ons op die muur geskryf, jy is geweeg in te licht, en wat ek basis gesê, Belsasar, jou einde het gekom. En soos wat ons weet, het koning Kores, die Mede en Persiese Ryk, het toe in die stad gekom, en hulle het oorgeneem. En dis hartseer, want Belsasar het die keuse gehad. Ek meen, hy het vir Daniel by hom gehad. En Daniel het vir hom alles vertel van Nebukadneser. En ons kan het sien, in Daniel 5 vers 22, is dit wat Daniel vir hom vertel het, dat hierdie is wat met jou oupa gebeur het. Hierdie is wat gebeur het, hy het hierdie ding gegaan en hy het sy hart vir God gegee. En hy het gesien dat God is waar, is rarig hy bestaan. En toe sê hy vir hom in vers 22, en is ook by die vraag wat hy vir ons ondervra, wat hy toen hy vir hom sê, maar u Belsasar, sy seun, het die hart nie verneder nie, alhoewel u dit alles weet. Alles weet waarvan hy praat is, Nebukadneser se lewe en wat alles in sy lewe gebeur. Ten spyte van alles wat hy geweet het, het hy steeds 'n keuse gemaak om nie op God te steun en om teen God te draai. En God is altyd in beheer.
ons kan weet dat God altijd in beheer is, maar ons het ook een kees om te maak. En dit brengt ons bij, voor ek naar die vraag te gaan, is net een stukje wat ik net hieronder wil lees, ek lief ons skryf wat hulle sê, die profeet Daniel was al die tyd beskikbaar waar hy was geïgnoreerd. Wanneer ons van God sy heiligheid en sy teenwoordigheid in ons levens vergeet, loop ons een pad wat ingewikkeld is en met probleme en tragedies besaai word en wat uiteindelik tot ons dood kan lei. Ek meen, ons het nou nie een Daniel met wie ons kan praat nie, maar ons het ouderlinge en ons het nog groter die Bijbel. Elkeen van ons het die Bijbel, want ons kan gaan, ons kan bid tot God en dis ons Daniel, kan ek al sê, soos wat Elsa sê praat. God is daar, dat ons met hom kan praat en ons het die Bijbel en ons het ons meer mense in die kerk. So dis ons besluit wat ons gaan doen. En dan die vraag hieronder sê, nadat hy die verhaal van die Nebukadneser herhaal het, dis nou Daniel, en vir Belsasar gesê het, het hy gesê, maar u Belsasar, sy seun, het die hart nie verneder nie, alhoewel u dit alles weet, Daniel 5 vers 22. Hoe kan ons seker maak dat ons in ons eie omstandighede nie dieselfde type fout maak wat Belsasar begaan het nie? Hoe kan die werklikheid van die kruis ons altyd voor God nederig hou? En wat sy antwoord sal jy daar gee? As hy misie kan sê terwyl Marietjie gou dink daar, nee? Ja. Hierdie seun Belsasar, dit wil my voorkom, hy was opsetlik harde kwaas gewees. God is een God wat vergewe, God is een God wat kansen gee, maar as een mens opsetlik harde kwaas is, en wat is daar anders te oor om te doen? Want toe hy uit hierdie voorwerpe van die tempel van God, wat heilige voorwerpe is, gebruik het, sê dit vir ons daar so in Daniel 5, toe hy eer gegee aan die gode van goud, silwer, koper, yster en klip. Ja. Precies die selfde goeders wat die beeld van Nebukadneser voorgestel het. Hy het geweet van Nebukadneser, kan ons sien die Daniel van gesê, jy het van hier al die dinge geweet. En is asof hy gesinspeler al, man, ek sal drink nie op die God van Israel, maar die God van yster en die wereldse regering. Okay. So dit wil voorkom, hy was opsetlik gewees. En die vraag wat onder gevra word, Marietjie, ek dink die antwoord is in die vraag. Ja, die antwoord is in die vraag. Hoe kom sê jy so? Hoe kan die werklikheid van die kruis ons altyd voor God nederig hou? En dis die antwoord. Die werklikheid van die kruis. Om te besef wat Jesus vir ons gedoen het, wat hy prys gegee het vir ons. As ons constant daai besef rarig gaan hê, en as ons gaan dink daaroor en dit deel maak van ons lewe, gaan ons besef, wow, ek is eintlik niks, en ek is nie dit werd wat Jesus vir my gedoen het. En dit sal ons nederig hou, dat ons nie soos Belsasar hoogmoedig raak, want dis wat hy geraak het, hy het hoogmoedig geraak en gedink, soos Paul nou gesê, die vergelijking wat ek nog nooit so gesien het, en ek nog nooit die twee so by mekaar gesien nie, maar dit maak sin, want hy het gedink, dit is wat God kom sê het, en dis wat gebeur het, maar ek sal teen dit stop, want ek dink ek is beter, en ek dink, my antwoord is, om nederig te blijf, verhouding met God te en nie te vergeet wat Jesus vir ons moet doen. Ja, as ek mag iets sê, daar, die hele tyd toe jy dit gelees het, toe gaan my gedagtes terug, as ons gaan kyk wat in die koning Dawid gebeur, toe die aard weggevoer was, en hy het sommer die dinge herhaal, en die man het dan vat, hy is dood, want hy het, die Israelite het van beter geweet, maar as ons kyk het, hoe het God teenoor die Filistyne opgetree, wat nie van beter geweet het, die Filistijn het nog steeds respect getoon vir die heilige artikels, want hulle het geweer, dis in die God, hulle het omgevat en in hulle tempel kan sit as heilige item. En daar klaar word hulle gekom, hulle het uitgeweer van toemers, en ek dink al was rote en goed, en hulle afgod, hulle hoofd afgod het omgeval, en hy voor die ark gelê, asof hy na midden, en hulle het van die een dorp na die ander dorp geskuif, maar God het hulle nie doodgemaak, want hulle het nie beter geweet, maar hulle het nog steeds die heilige artikels as heilig hanteer, gerespekteer, totdat hulle op baie stadium wat gekom het sê, hierdie God is magtiger as ons God, ons stuur hom nou terug, nou sit hom op verbaal met twee koeie wat kalfies het, hulle loop weg van die kalfies, en ons weet geen koeie loop weg van die kalf af, en hierdie twee koeie het gestap, as ons weet nie wat achter hulle is, en hulle is een keer omgekyk,
So hulle het respect gehad vir hulle. En ek dink ook met Nebukadneser, toe hierdie goed gevat het, is het seker in hulle tempel gesit. En hulle het nie gebruik. Nou kom hierdie, as ons die boere term mag gebruik, op slot is, mannetjie, en hy het al die bal, en hy hou nou het rondpaartie saam met sy vriende, met heilige artikels. En ek het gesê, op die toon nie verder. So, dit is vir ons een belangrike les, en dit is ook die geskiedenis, vir ons ook so belangrik is, en dat is die geskiedenis het probleem. Ek denk, daar is nie een ding wat meer geskryf is in die Bybel, sonder een rede. Jy moet net die rede soek en vind. Wat vir my baie interessant in hierdie stukkie was, is Daniel word uiteindelik ingeroep, en hy verduidelik die mene mene tikkel vasten op die meer vir hulle, maar hy hy wil nie die koningse prijse heen nie, hy wil niks van die koning af heen nie, maar hy verduidelik baie mooi vir die koning wat sy probleem is, dat hy nie soos sy pa was nie, en hy was nederig in die tyd, en hy het nie afgekyk op die koning of enig iets soos die nie, maar op jou vraag, wat jy wel nou gevra het, dit voel vir my, wat sê dit is op die einde, hoe kan die werkelijkheid van die kruis ons altyd deur God nederig hou, en vir my dit is deur dagelijks te reflekteer op die kruis, en te sê, dit is wat die Here vir my gedoen het, ek moet my nederig hou, ek kan my, die eie ek, die snotneus in my, nie, laat uitkom nie, maar, kom ons beweeg nou na maandag toe, en maandag is het Rian, en Rian gaan vir ons bietjie oor die in hulle stede verduidelik daar. Ja, ek dink ons kom nou by een gedeelte wat baie min mense eintlik van hou om te lees in die Bybel, soos die les dan ook nou vir ons ter weer gaan sê. Daar sekere dinge wat ons, as jy daarby kom, ons kiep hier voorbij, want jy weet, dan kom ons by een geslagregister. Hulle sê vir ons, gaan deur die lyste in Esra 2 en Nehemia 7. Wat is jou waarneming? Nou ja, ek gaan nie deur dit alles lees nie. Ek gaan dit nie aan julle doen, maar ek wil hier ons met eerst een paar verse lees. Hulle sê, en dit is die inwoners van die provinsie Juda wat opgetrek het in die gevangeniskap van die ballinge wat Nebukadneser die koning van Babel na Babel weggevoer het, wat na Jerusalem en Juda teruggekeer het, elkeen na sy stad. En dan saam, wat saam met Zerubabel en Yeshua, Nehemia, Seraya, Uriel, Mordecai, Bilsam, Mispar, gekom het, die aantal manne van die volk van Israel. En dan kan ons spring na Nehemia 7 toe. Nehemia 7 begin weer so, hy sê, en toe die muur gebou was, het ek die deure ingesit, en die poortwagters en die sangers en die leviete is aangestel, en ek het my broer Hanani en Hanania, die owerstes van die vesting oor Jerusalem aangestel, want hy was een getrouwe man en Godvreesend bo baie. En ek het vir hulle gesê, die poorte van Jerusalem mag nie oopgemaak word voordat die son warm is nie. En terwyl hulle nog op wag staan, moet die deure toegesluit word en julle moet dit diggrendel en julle moet van die inwoners van Jerusalem wag uitsit. Elkeen op sy pos en elkeen teenoor sy huis. En die stad was wyd uitgestrek en groot, maar die mense daarin was min, en die huise was nie opgebou nie. Toe het my God in my hart gegee, dat ek die edeles en die leiers en die volk by mekaar wil kom, en om een geslaglys aan te leen. En ek het die geslaglys gekry van die wat die eerste opgetrek het, en daarin geskrywe gevind. Dit is die inwoners van die provinsie wat opgetrek het, die gevangenisskap. En dan gaan ons spring na later na vers 73 toe. So ons sal sien, die twee lyste is basis die selle lys wat in Nehemia vir ons gegeef is, want hy het gesê die wat opgetrek het uit die dinges uit. Dan, hier so sê vir ons, die herhaling van Esra 2 is doelbewus so in Nehemia gedoen, soos reeds gesê, is hierdie lyste mag vir ons oninteressant lyk, maar het omhul een belangrike punt, en dit is dat God besorgd is oor besonderhede wat vir ons mag onbelangrijk voorkom. Jy weet, mense het al kom, na my bly so gekyk, as ons gepraat het oor die haar wat op die hoofd getel is, en sê ek, ja nie, God ken my baie goed, want ek die oor elke dag gepaard. So, ek is jammer vir die ons dat al nog baie haar het, en is al nie so goed gekend soos ons nie. Maar ja, dit is net terloop. Maar God weet van alles, van elkeen van ons. Dinge wat vir jou onbelangrijk mag lyk, weet God van. Ek dink God ken ons beter as op onsself.
en wat voor mij ook nou in hierdie les, daar is een ander boek wat geskryf is, een ander geslag wat geskryf is, waar ek hoop en bid hier Godse genade staan naar Jan de Lange boek wat geskryf. Amen. En ek denk, dis een van die belangrijkste boeken, en hoeveel mense van ons wat op hierdie aarde heiliglik vandaag woon, dink aan die boek, en vraag is my naam in die boek van die lewe geskryf. So, baie kere dinge wat ons denk is onbelangrijk, is vir God echter baie belangrijk. Oké, okay, dan gaan ons verder. Hulle sê, daar die geslag het op die vorige, wat die vorige slag bereik het voortgebou, al was die taak ingewikkeld en gevul met hindernisse. En al het hulle nie die werk so vinnig voltooi soos wat hulle graag sou wil nie. So ons het gesien, daar was twee groepe wat gekom het. Die eerste groep het begin, hulle het baie teenkant het gekry. En die tweede groep het gekom en hulle het gebou op dit wat daai mense reeds gedoen het. En so gaan het met ons ook. Die eerste Adventiste het die grondslag gelê vir hierdie kerk. Hulle die werk gedoen. En elke geslag wat na hulle kom, is veronderstel om op daai voort te bou. Ons kan nie nou die ou dinge agter toe skuif en sê nee, ons is 'n nuwe generasie, ons gaan nou ons eie ding doen. Ons moet bou op wat die voorgeslagte vir ons gegee het. En dit is waarop ons moet voortbou. En dan gaan hulle, dan sê hulle, lees Nehemia 7 vers 73, en dan die vraag, wat leer dit ons oor hoe suksesvol hulle begeerte om God se wil te doen was? En nou ja, kom ons lees het. So het dan die priesters en die leviete en die poortwagters en die sangers en van die volk en die tempelbediendes en die hele Israel in hulle stede gaan woon. So, jy gaan nie in die stad bly waar jy nie veilig is nie. As daar iets met my huis moet gebeur, nou kom ek achter, nou het ek nie meer die weer in so goed nie. Ek kan nie vanavond lekker een stap daar slaap nie. Ek sal eerder kyk of ek nie een veilige plek kry. Maar as ek my huis weer beveilig het, as ek my plek weer recht het, dan gaan ek met een geruste hart weer daar so slaap. En dis al wat hierdie gedeelte vir ons sê, die mense het die werk voltooi, hulle stad was nie veilig, hulle kon in hulle stede gaan bly. Want dit wat hulle gekom het om te doen, is gedoen. Hulle sê daaronder, so die hele Israel in hulle stede gaan doen. Die hele terugkeer en herbouwing was in baie opsigte buitengewoon. Een volk wie sy stad baie jare van tevore verwoes was, wie sy tempel vernietig was en hulle grond geplunder was, het nou teruggekeer na dieselfde grond en dieselfde stad en alles begin herbou en selfs ook die tempel. Dit moes vir hulle ook en al die ander mense rondom hulle soos 'n wonderwerk gevoel het, maar dit was alles volgens die wil en beloftes van God. En dit was 'n wonderwerk. En het ons leer ons het gesien die teenkanting wat hulle kry, hoe moes hulle bou met swaard in die ene hand en die ander hand het hulle die meselaarwerk en die voet is gedoen. So dis een wonderwerk van God dat hy dit toegelaat het in spuite van die teenkanting wat hulle gekry het. En dis ons soos vandag sy les op die opskrif gekry, al die verdrukkings, alles wat ons deurgaan, God maak het vir ons draag. Hy sal ons daar deurgaan. Ons moet net aan hom vasthou, want dis wat hierdie mense gedoen het. Vra hulle die vraag van die dag hieronder, wat in jou lewe lyk op hierdie oomblik hopeloos, maar nie te min vertrou jy op die Here om jou deur te sien. Ek dink as jy enige mense in ons land vra, dan sal hulle vir die toestand in ons land lyk vir ons hopeloos. Maar God sal sy mense deurvat. Miskien sit jy in 'n dead-end job vasgevang, of dit voel vir jou so. Maar as jy op die Here vertrou, as jy doen wat die Here wil, hy sal jou deurvat. Ons moet net nie ons hand van die Here uit sy hand uittrek nie, want hy sal nooit loslaat. Die probleem is ons mens. Ek weet nie wat voel julle oor daai vraag, wat lyk vir jou hopeloos. Ek weet as ek nou vir my kind moet vra, dan sy sê sy weet nie of sy die eksamens gaan weer kom of wat. Sy het alles lyk net hopeloos. Ja. Maar as jy sien, dan kom hulle dit weer en daarna vra jy van waar het jy so gestres? En sy sê nee, ek weet nie pap al. Oh, ek is maar in die selfde boekie, ek is ook nou bezig met my examens en jong, ek weet ook nie of het so fantastisch gaan lyk nie, maar ek weet, ek kan op die Here staan. As jy jou beste doen. Ja, as jy jou beste doen. Ek weet vir myself, dat ek het net 15 jaar totdat ek aftrek. En wat kan ek in 15 jaar vir die Here doen? Een mens moet half beplan, jy gaan dit en dat en die ander doen, laat jy dit kan uitkry. Ja, maar ek dink jy wou gesê. Ietsie wat vir my half, ek sal nie sê hopeloos lyk nie, maar bekommernis is, maar wat ek op die Here moet vertrou, is die manier hoe die kerke leegloop, die is daar. En ek praat nie net van die Adventiste kerk, wat
praat van kerken oor die algemeen, waar die jong mense so uit die kerke uitbeweeg en hulle agter groepe aangaan waar daar wilde disco muziek en licht en goeders is in die naam van die Here. En dit maak my bekommerd, maar dan wanneer ek kyk na Maritjie en ek kyk na jou dogter, dan weet ek daar is nog jong mense wat staan vir die beginsels van God. En daar gaan die tyd kom wat die waarheid in die gaan oopgemaak word aan die wêreld en die mense gaan inkom en hierdie sitplekke gaan vol sit. Mense wat opreg op soek is na die waarheid, die nie net soek is 'n plek waar mens lekker kan sing of waar daar lekker ritme is of 'n lekker atmosfeer nie, maar op 'n beginsel gaan staan. Dit is my hoop, my vertroue. En jy weet dit gaan nie wees soos ons wil hê dit moet wees nie. Jy weet ons beoog dat dit op 'n sekere manier die kinders gaan dit doen soos ons dit wil hê. Ek het nou net daar gedink toe Rian gepraat het van hulle het gewerk met 'n swart in die hand en hulle het bakstene gelê met die ander hand. As dit vandag moet wees, het al die mense 'n foon in die een hand en hulle werk met die ander hand, dan wonder jy ooit hoe gaan hulle die werk klaar kry? Maar hulle dan die werk klaar gekry. En ons gaan met ons jeug van 2017 af, die millennial generasie is 50% van wêreldbevolking. Sure. So dit is ongelooflik. Hulle is die generasie wat die werk gaan klaar maak. Maar Rian, gaan jy ook Dinsdag vir ons vat? Ja, Dinsdag se gedeelte vat ons weer na Esra 8 toe. Hy begin met die opskrif as waar is al die priesters? Nou soos ons gister gesien het, was daar geen twyfel dat dit 'n verbasende vervulling van profesie was wat die Jode uit Babylon na terugkeer het, en ons weet dat daai profesie lank terug gegee is en laat Daniel dan op hierdie ding ag gegee het en gesê maar die tydperk is nou verby, dit is nou 70 jaar. Die mense moet nou uitkom. En so dit is 'n profesie wat lank terug gegee het wat nou in vervulling gegaan het. En een van die groot probleme was dat ten spyte van al die wonderlike beloftes van herstel na die ballingskap baie van die Jode nie na die land van hulle voorvaders wou teruggekeer het nie. Dit wil sê hulle het verkies om in Babylon te bly. En dan vra hy die vraag hoekom so. En ek dink ons het op 'n vorige geleentheid ook al eens hierdie vraag beantwoord. Hoe jy weet jy kom jy word 'n bandeling in 'n land, maar jy begin vir jou daar neskop en jy begin jouself opbou. En nou jy skielik as ons hierso kan kyk verder en les sê hulle dis amper 1.5 eeu lank wat hulle in ballingskap van hulle daar was. En nou ewe skielik verwag jy van daai persoon en nou alles op jy uitdink. Kom ons sê dit is nou KFC. Hy het nou hierdie groot monopolie opgebou. En nou dink jy hy moet alles net los en hy moet nou trek. Hy moet nou daar gaan waar daar niks is nie. So vir van hulle was dit moeilik om besluit om te neem. Maar kom ons gaan lees net so 'n stukkie daar uit Esra uit. Want hy sê ons moet spesifiek 8 Joel vers 15. Maar ek wil net hê ons moet die eerste stukkie ook lees. Hulle sê Esra 8. Nie maar verskoon. Ja. Ek is ook nou by nie meer. Weer met my. Ek moet altyd gekorrigeer word. Ja. En dit is hulle familiehoofde wat met hulle geslag is gister wat saam met my onder die regering van koning Artasasta uit Babel opgekom het. Van die kinders van Phineas, Gershom, van die kinders van Itamar, Daniel en van die kinders van David, Hattus. En dan gaan hy af en dan kom hy by vers 15. En ek het hulle versamel by die rivier wat na Ahava loop. En ons het daar 3 dae lank laag opgeslaan. En ek het op die volk en die priesters afgegee, maar van die kinders van Levi daar nie aangetref nie. So hier was 'n probleem. Levi se afstammelinge, dit is nou Aaron se kinders. Hy was die hoof van die priesters. Ja, van die priesterdom, maar die Leviete was spesifiek ook aangestel om diens te doen. By die tempeldiens. Nou hoekom sou die Leviete nie gekom? Hulle was almos nou juis dis die belofte van God. Hulle sou moes eintlik mos nou die voorouers gewees het dat ons gaan. Maar nou moet ons gaan kyk na die geskiedenis. Hoe was die Leviete onderhou? Deur die 10de, hulle het nie grond gekry nie. Hulle het nie grond gekry nie. Hulle het stere gekry wat hulle was met die grond, maar hulle hoofinkomste was van tiendes, dit wat in die huis van die Here ingestort is. Nou vra jy eintlik van die Leviete, hulle moet hier na toe kom. Daar is nie 'n tempel hier aan gang nie. Die stad word nog besig om te bou. Wie gaan hulle onderhou dan?
Want hulle is afhankelijk, hulle moet die tempel dienst doen, dus hulle werk, maar hulle het niemand wat hulle salaris gaan betaal. So die aansporing vir hulle was nie belang. Dus dat verkeerd om te sê, dat iemand vir die Here werk, moet nou meer staat maak, meer bezorg wees oor finansies. Maar die feit bly staan, maar mense het ook vrou in staat, hulle het ook in staat, en hulle moet vir hulle sorg. Maar dan sê die feit is nie al die jode in Babylon wat sommige leviete ingesit het, wou teruggekeer nie. Daar was baie redes daarvoor. Baie van hulle was in 'n liewe land gebore en groot gemaak, en dit was alles wat en dit is al wat hulle geken het. Baie wou dalk nie lang in die onbetwisbare gevaarlike reis terug na die land aanpak wat hulle in die eerste plek nog nooit geken het. Maar ons weet dat hulle toch uiteindelik genoeg leviete saamgeneem het om die tempeldienst te doen. En dit sal ons sien by donderdagse gedeelte. In spite van die uitdagings wat op hulle gewag het. In hierdie tyd was die jode wat in die land van ballingskap gewoon het, al vir amper 'n eeuw en 'n half daar. Uitgrawings van Nippo het verskeie dokumente opgelewer wat toon dat baie ryk jode in daardie omgewing van Mesopotamië gedurende die heerskappy van Artasaste 1 gewoon het. Daarom was dit 'n moeilike taak vir Esdra en sy medeleier om so baie van hulle te oortuig en terug te keer. Ek meen as ek, kom ons vat toe ek word uit hierdie land uit werkgevoed as 'n slaaf. Ek en my kinders saam. Ek gaan daaraan dood. My kinders gaan word groot, hulle kinders, hulle gaan dood. Daai kinders van hulle gaan niks van Suid-Afrika nie. Nou gaan iemand vir hulle sê, keer terug daarna donker Afrika toe, waar daar gottels in elke pad is, nie elektrisiteit, skronies af. Hulle gaan sê, nee, ek bly nie eers daar in die land, waarvoor moet ek terug gaan so. En dis die geval wat ek hier gebeur. Maar die Here het te doen met ons elkeen, en as hy mense nodig het, sal hy mense voorsien om te gaan. Onder is daar weer 'n vraag. Ons moet hier baie verdrukkinge in die koninkryk van God ingaan, staan in Handelinge 14 vers 2. Wat sê dit aan ons oor die werklikheid van beproewinge en ontberinge wat op diegene wag wat vir die Here wat die Here graag getrou wil dien? Ek dink ons het op die vorige keer ook die vraag al beantwoord, maar dit is maar net so. As jy vir die Here werk, Satan is tevrede dat jy vir die Here werk. En hy huts mense aan, hy veroorsaak dat jy nie aan kan is. Want die Bybel sê vir ons, my neem die week op, my week is sag en my las is lig. Maar jy dra saam met God aan my, en hy dra die meeste. So hy sal ons leer dit alles aan. En jy basis nie twee kant om ondervind nie, dan kan jy eintlik vir jouself begin afvraag, is ek werklik besig met die Here se werk? Yes. Definitief. Vir die vraag hieronder, ja, dit is waar, die duivel is die een wat ons tackle, maar ons moet ook nie alle eer aan hom gee nie. Want ek self het nog foute binnen my, wat veroorsaak dat ek deur moeilike dinge moet gaan, want die Here is besig om my te reinig. Hy is besig om my te skrob. En as dinge waaraan ek vashou, die Here wil bykans maar wegkry, sodat ek die ewigheid saam met hom kan ingaan. So baie keer bring ons hierdie dinge op onsself, né? Definitief. Definitief. Ja, Satan hanteer mense nie versigtig as hulle die Here se werk doen nie. Definitief. Kom ons kom by Woensdag uit en kom ons sien dat dit sê vernedering voor God en dit sê daar lees Deuteronomium 30 vers 1 tot 6. Kom ons lees dit gou en dan kan ons sien wat is ons vraag. Deuteronomium 30, nie 6, nie, 30. En Rian, wil jy daar vir ons lees, asseblief? Deuteronomium 30, vanaf vers 1 tot 6. Yes. En as al hierdie dinge oor jou kom, die seël en die vloek wat ek jou voorgehou het, en jy dit ter harte neem onder al die nasies waarmee die Here jou God jou verdryf het, en jy jou tot die Here jou God bekeer, en na sy stem luister, net soos ek jou vandag beveel, jy en jou kinders met jou hele hart en met jou hele siel, dan sal die Heere jou God jou lot verander en hom oor jou ontferm. En hy sal jou weer versamel uit al die volke waarin die Heere jou God jou verstrooi het. Al was jou verstrooides aan die einde van die hemel, daar vandaan sal die Heere jou God jou versamel en daar vandaan sal hy jou gaan haal. En die Heere jou God sal jou bring in die land wat jou vaders in besit geneem het en jy sal dit in besit neem. En hy sal aan jou goed doen en jou vermenigvuldig, meer as jou vader. En die Heere jou God sal jou hart besny, en die hart van jou nageslag, en die Heere jou God lief te hee, met jou hele hart en met jou hele siel, dat jy kan lewe. So ek glo, dat dit is die belofte,
waaraan die mense in ballingskap vasgeklou het, dat as jy jou hart terug vir die Here gee, hy gaan die mense weer versamel en hulle gaan uit die ballingskap uitgaan. En dit was baie belangrik vir hulle. Nou, maar die hele tyd, terwyl sover deur hierdie hele kwartaal, het ons beproewinge en verdrukkinge gesien op hulle pad, soos wat hulle gaan. En selfs te midde van Godse beloftes, deur al die beloftes wat God het, daar is nog altyd beproewinge en dinge wat altyd op hulle pad is. En jy weet, ek het vanoggend gesien in Galasiërs 5 vers 22 is mos die vrugte van die gees, nê? Nee. En daar daaruit sê Ellen White in haar Steps to Christ, sê sy dat gehoorsaamheid is die vrugte van geloof. En so moet ons net vorentoe beweeg en gehoorsaam wees. Die Here sê hou op om dit te doen, kry ek, dan moet ek ophou om daai ding in my lewe te doen. En so word 'n mens opgebou en jy kom uit daai ballingskappe wat in jou lewe is en ons gaan vorentoe en ons kan meer vir die Here doen want ons het vrede in ons hart dat ons nie in daai ballingskappe is nie. Dit sê halfpad af, lees Ezra 8 vers 16 tot 23, wat is die uitdaging hier en hoe het hulle daarop gereageer? Okay, so ons hoef dit nie te lees nie, ons het dit eintlik al reeds gelees. Daar was geen leviete nie, en dit was 'n bietjie van hulle challenge gewees. En hoeveel leviete het uiteindelik deurgekom? Kan jy onthou, Rian? Dit was 18 en 38 in totaal. Okay? Het uiteindelik deurgekom. En so en dan kom ons op hierdie ding van dat daar was amper twee verskillende maniere wat twee mense werk. So ons het Ezra wat 'n skrywer is, okay, en wat opgelei is, en dan het ons Nehemia wat wat sê oor die beker hou, skinker, okay. En so hulle het hierdie verskillende maniere van opleiding. Die een het in sy hart gesê dat hy dit en dat wil doen. En die ander, hulle het mos nou die probleem waar hulle moet teruggaan en hulle vat al die goud en al die dinge en dit kan 'n probleem op die pad wees want hulle kan rowe skryf wat al die goed kan steel. En wat doen Ezra en wat doen Nehemia? Kan jy onthou wat het die een gedoen en wat het die ander gedoen? Ezra, dis hier so vers 21 tot vers 23 kan lees, kan yes. Ek maak? Ja. Dit is nou Ezra wat hier praat, sê, en toe het ek daar een vastheid aangeroep aan die rivier, want dat is een priester, die, een man yes. van die woord, so hy het een vastdag uitgeroep, by die rivier om ons te verootmoedig voor die aangesig van onze God, ten einde van hom, een voorspoedige reis te vra vir ons en ons familie en al ons goeders. En dan vers 22, want ek was skaam om van die koning een leer en paardryters te vra om ons te help in die vyande op die pad, omdat ons met die koning gespreek en gesê het, die hand van onze God is ten goede oor allemaal wat hom soek, maar sy kracht en sy toren oor allemaal wat hom verlaat. So, wou hy nou die koning gaan sê, koning help ons nie, want hy het vir die koning sê, nie, God sal ons beskerm. Yes. Daarom het hy vastdag voorby gesê, Here, hoor die so ouwens, kom ons met die Here benader. Yes. Maar Nehemia, wat in een, by die koning is, meeste van die tyd, hy sien hoe die administratiewe werk gebeur, wat yes. alles, hoe dit gebeur, en hy hanteer het weer baie anders, hy sê vir die koning, nee, geef vir my paardryders, geef vir my soldate, want ek gaan met hierdie waardevolle goed, en saam met mense gaan ek terug aan Jerusalem toe. So yes. die een sê, ja, koning, gee die ander sê, nee, kom ons berou, yes. vra die Heer om vir ons te geef. Yes. En dit lei ons na die vraag toe op die einde van die dag, en het sê, natuurlik moet ons op God vir alles vertrou, terselfde tyd ook, wat van die tye, wat ons wel vir hulp vra, by hulle wat nie van ons geloof is nie. Hoekom is dit in baie gevalle nie verkeerd nie, maar dalk selfs gepas? En ek moes eintlik dink of ek van daai vraag hou. Nou, wat sal julle mense daar bietjie gesê het? Ja, ek dink
om nie hoogmoedig te wees, okay. kan een mens vir iemand nogal vraag. En miskien is dit juist God wat die persoon sy hart wil toets, en hy lei jou, sê vraag hierdie, want hierdie ook gee voor, hy is so goed hartig, of hy is so en so. Vraag vir ek of hy ook kan aanbied, dit is dalk Godse roepsing vir die ook, om sy hart te verander, en jy kan die ook bereik dier sy hulp te aanvaard. Onthou, Ezra het nie die koning gevra nie, hy het daarover gedink, toe vra hy nie die koning nie, want hy het vir die koning gesê, hoe groot is sy God, en as hy nou vir die koning gaan vra, dan gaan die ou seker ding, nou, hoe groot is jou God eindelijk, so ons het hierdie twee maniere, en baie keer in die kerk het ons twee maniere, daar is een al, ons moet bid, en ons moet vas, of ons moet het op hierdie manier doen, en kom ons praat oor assurantie vir 'n oomblik. Ellen White praat oor assurantie en oor versekering. Okay? En sy sê eintlik, jy moet nie levensversekering vat nie. Nou, toe ek het lees, en ek het nog nie opgelos, ek sal het weer moet gaan lees, maar sy het gepraat dat ons kan ander assurantie vat, sy het gepraat van nee, maar hoekom is die gebouw nog nie geassureer nie, het sy vir iemand geskrywe. En is dit nie die selle type ding nie. Ek meen, Nehemia het amper vir versekering gevra om die koningse soldate saam met hom te vat. En die koning het glad nie probleem daarmee. Die koning het nie gesê, maar waar is jou God dan nie? Ja. Hy het nie probleem gehad. Yes. Dieselfde koning. Yes. So, hoe moet ons hierdie twee maniere van benadering tot die probleem sien? Is die een verkeerd? Nee, ons moet net vas en bid. Ons kan nie versekering vat nie. Hoe moet ons dit benader? Kyk, ek meen Nehemia met die stinker was. Hy was baie nader aan die koning as wat Ezra was. Ek meen duidelik. So dit was al soos wat mens na vriend toe gaan. As jy in moeilike omstandighede is, of sê nou maar, jy kort gaan gauw op die suiker. En nou weet jy, jy kan nou jou vriend toe gaan, jou vriendin, en sê, hoor is jy wel goed vir my suiker, of ek sit met hierdie probleem, wat kan ek doen? Want dis, ons moet daar wees mekaar te ondersteun. En so kon hy half op die koning steun, want hy was al op sy vriend geweest, want hy was baie en half in die koning geweest. En hy het Ezra, wat nie so naal in die koning was nie, hy het nie geweet hoe die koning dit sou hanteer nie. Dis al, ek wat hy vir 'n vreemdeling moet gaan vra, het jy daar vir my met die suiker. En hy besluit om eerder, om ook dan nie, miskien vir God ook in die slegte lig te stel vir die koning nie, eerder te sê, okay, weet jy wat, kom ons bid, want ek weet, as ons gaan bid en vas, God sal, want ons kan op God vertrou. So, kan ek die akelige vraag vraag, is een manier verkeerd en een, maar wat wil jy gesê? Ek het net gesê, weet, Nehemia kon deur sy manier dalk ook vir die koning gewys het, ek vraag jou, want ek glo in my God, dat hy jou hart sal verander om my goed gunstig te wees. Dit yes. is wat dalk een ander manier van geloof. Yes. So, gaan jou kameras nie te donker wees. Hulle gaan miskien bietjie, jammer julle, ons kameras gaan miskien bietjie donker wees. Dis krag afsnytyd, maar ons gaan aan. Okay. Ja. So dit is 'n ander vorm van geloof. Ek gaan na jou toe want ek glo God gaan jou beïnvloed om die regte ding te doen. Ek dink soos David wat vir Milson Wheels werk. Hy moet na baie mense toe gaan om te gaan vra, mense ons soek skenkings. Yes. En ek glo nie, hy stap net in en besluit om my uit te gaan vra nie, hy bid daaroor. En hy yes. bid dat God daai mense se hart sal goed gunstig verander, yes. sodat hulle kan bydra tot Wheels on Wheels, want anders wat help het hy stap daarin. Yes. En so dit kan 'n ander manier wees om daarna te kyk. So. Ons moet ook onthou dat Nehemia het gebad, gevas en gebid. Yes. Onthou, toe Nehemia die nuus kry was sy hart gebreek en hy het gevas en gebid. En die Here het 'n pad oopgemaak en hy het gesê, wow, die Here maak 'n pad oop, kom, gee alles. Bring die soldate, bring alles wat ek gaan nodig hê. Yes. Dis mos nou die Here. Yes. So nie, die een kan nie verkeerd wees, of die ander een verkeerd wees. Okay. Ek dink al twee is reg, maar okay. waar het by versekering kom en die type goed. God wil ook nie ons moet onverskillig wees. God wil hê dat ons moet ook nie om uitdaag en sê, ag, weet jy wat, ek gaan maar deur heel brau loop, 1:00 in die oggend, dig in my gebied, die Here sal met my wees. Dis moeilikheid soek. Jy weet, mens kan ook nie die Here wil uitdaag op so 'n manier. Die mens moet jou yes. verstand gebruik. Die Here het ons gesonde verstand gegee om dit te kan gebruik en verantwoordelik te kan wees. Yes, amen. Definitief. Ek dink self aan 'n karongeluk wat ek onlangs gehad het. En ek het 'n koei is oor die dakke. Ek is amper dood, maar ek is nie dood nie. Ek het nie 'n skraap op my nie. Maar as ek nie
versekering gehad het nie, sou ek 156.000 rand moes iewers by mekaar geskraap het om vir hy kar te betaal. So ek het net 13.000 inbetaal en ek het 'n kar. En dank die Here dat daai kooi is oor die dak. So ek glo dat die engel was daar en het daai kooi bietjie reggehelp dat hy ook die treile gemis het wat die Bybel sou terugbring. Amen. En al daai dinge. Maar om nie verder oor die assuransie te praat nie, ons kom nou by donderdag en in die heilige stad David. Donderdag, hulle vra ons met Nehemia 11 vers 1 en 2 lees. Waar saam my soon toe. Nehemia 11 vers 1 en 2. Ek gee 'n kans om daar te kom. En die owerstes van die volk het in Jerusalem gewoon, maar die res van die volk het die lot gewerp om 1 uit 10 daartoe te bring om in die heilige stad Jerusalem te woon en 9 dele in die stede. En die volk het al die manne geseën wat hulle vrywillig aangebied het om in Jerusalem te woon. So hier was die stad Jerusalem gewees, hy was klaar gebou gewees, die tempel was gebou gewees, die mure was gebou gewees, die hekke was ingesit gewees, die poorte, maar daar nie regtig iemand in die poort, die stad was so te sê leeg gewees. En die meeste van die mense het buite die stad gewoon. Baie van hulle het teruggegaan na hulle erfporsies van hulle vaders en hulle het weer gaan begin werk op daai lande en in daai omstandighede was het beter geweest om buite die stad te lewe as om in die stad te lewe, want buite die stad kan jy jou eie kos genereer. Die stad was afhanklik geweest van die mense op die plase. As hulle in die stad gebly het, dan moet ons nou nie dink aan 'n stad soos Johannesburg of Kaapstad. Dit is 'n stad wat gebreek was. Daar het nie regtig iets aangegaan nie. As jy jou brood gesoek het, moes jy uit die stad uitgestap het en daar so na die ou toe gegaan het wat nou die koring fyn geslaan het en meel van gemaak het. Maar hierdie ouens wat vir my so mooi so vers 2 sê, hulle het dit vrywillig gedoen. So hulle het gesê, okay, 1 uit 10 moet asseblief in die stad kom woon van al die families. En hulle het daar opofferings gemaak. En hulle het in die stad gaan woon, so die stad weer opgebou, so daar weer lewe in die stad kan kom. Maar dan is hier so 'n gedeelte wat geneem is uit Testimonies for the Church, volume 7, bladsy 40. Dit is natuurlik nou vry vertaal, wat praat oor die uitreiking na die stede toe. Gaan dit lees. Ons werkers reik nie uit soos hulle behoort te doen nie. Ons leiers besef nie hoeveel werk gedoen moet word nie. Wanneer ek aan die stede dink waar daar so min gedoen is, waar daar so baie duisende is wat oor die spoedige koms van die verlosser gewaarsku moet word, kry ek 'n intense begeerte om manne en vroue te sien wat deur die krag van die Heilige Gees gevul met Christus die liefde vir siele wat vergaan, die werk sal aanpak. En dit bring nog wel 'n vraag op, want ons weet daar's gedeeltes wat sê kom uit die stede uit, maar dan sal ook 'n oproep om in die stede in te gaan. En baie kere is dit nie moontlik om buite die stede te bly nie, want die stede is so groot, om buite die stede te woon en om in die stede te werk nie. Veral in die land waarin ons is, om op plase te gaan woon is gevaarlik. Nie dat dit ook nie gevaarlik is in die stede nie. Maar hoe dink julle, welkom is 'n stad? Hoe geklassifiseer is 'n stad? Word daar genoeg werk gedoen? Uitreiking, evangelisasie werk in welkom? Nee. Wat ek weet, ons kerk as 'n globaal het hierdie mission to the cities wat al baie jare aangaan. En mense wag altyd van die konferensie of die general conference om vir ons te sê wat om te doen, om vir ons planne en alles te gee. Maar ons hier op die grond wat in die stede is, wat doen ons? Ek voel ons kan baie meer doen. Wat sê julle? Ek voel op sabbatmiddag na lunch, jy weet, ek het mos vooruit gesê, na sabbatmiddag ete, dan verloor allemaal hulle gawes. Ok? Maar ons hoef nie ons gawe te verloor nie. Kom, ons gaan uit. Dit is nie so moeilik om net vir mense te bid, of net vir sop en brood uit te deel, of net mense te gaan besoek wat jou voorheen ontmoet, of mense te gaan besoek wat nie kerk toe kom nie. Daar is baie Adventiste wat nog op die boeke is, wat nie kom nie, wat ons na toe gaan uitreik.
En ik weet welkom kerk het reeds ingestemd om dit te doen. Een naweek uitstap, om te gaan uitstappen samen met nieuwe mensen bij een parkje of wat ik kan. Tweede naweek hospitaal of kinderhuisbezoek, derde naweek opleiding of uitreiking en een naweek af. So dat is een bietjie van alles vir allemaal. Laat ons kan uitgaan en kan genieten en weer bij mekaar kom as vrienden in die kerk en nie net van wow, sit hier, goeie, babaai, en daar gaan ons huis toe en so en so. So, die stad is, die tempel is herbou, die stadsmuur is herbou, wonderbaarlik in 52 dagen tot die vijanden van die kinders van God sê, oh, dit is definitief die werk van die Here gewees. Wow, hier is dit God gewees, wat dit plat gebeur het. En nou word daar een groot partijtje gegooid. En ons lees dit in Nehemia 12 vers 1 tot 26, ek gaan nie alles lees nie. Maar daar so sê hulle nou hoe hulle om die stad gaan en op die mure gaan en hoe daar kore is wat sing en hoe hulle jubel en die Here loof en die Here prys en blij is en die Here hulle opgewonde selfs maak en blij maak vir hierdie blijdskap oor hierdie stad wat uiteindelik klaar gebouw is. Nou kan die mense in die stad intrek, want die groot rede eintlik vir die herbou van die tempel is, want as die tempel nie herbou is nie, dan kan die Messias nie kom. Want die profesie is daar, dat die Messias gaan naar die tempel toe kom. En ons weet is hierdie specifieke tempel, nou weet hoe die Messias toe gekom het, Jesus Christus. Die tempel het wel nie die skoonheid gehad van Salomo's tempel nie, maar hy sou een groter skoonheid hê, soos die profeet gesê het. Want die koning van die konings, die lam van God self, gaan daar so wees. Nee? En so hulle was baie, baie bly hier oor gewees, en hoe hulle elkeen sy naam noem, en die vraag is, hoekom word hierdie lang lys van hierdie priester en leviete genoem? Elke persoon was vir die Here belangrik geweest. Amen. Elke persoon is belangrik geweest. En nog een vraag, wat skry in hierdie lesies is, hoekom al hierdie naamlyste? Hierdie naamlyste was al, en soos bijvoorbeeld alles wat teruggebring is uit Babylon, uit van die voorwerp van Godse huis, sulke dinge het al, waar die mense sê, ja, maar dit staan nie in ons geskiedenisboeken nie, so dat dit staan nie, dan word opgrawings gedoen, dan stem my opgrawings 100% ooreen met dit wat ons hier al gekry het in die naamlyste. Amen. So daar is baie soos koning Belsasar het gesê, bestaan nie, bestaan nie in geskiedenis nie. Later jare met die opgrawings is daai koning Belsasar sy tablette gevind, daai genoem is as die koning van Babylon. So, ja, daar is een doel vir elke ding, al dik het, like het vir ons klein, partyke wil een mens nie al die snaakse name lees nie, kan een mens nie die name lees, want die gaan nie goed nie eens uitspreek nie, yeah. En die is bang, jy vloek misschien, maar elke detail in die Bijbel is belangrik. Misschien nou nie, misschien staan ek hier nou, hoekom nie, maar oor een jaar of twee jaar, as ek het weer is, dan denk ek, ah, ek het dit nie gesien nie. Yes. Amen? Definitief. Wat vir my so, goed wikkie so is, wat hulle sê, hier staan die stad, hier staan die mure, alles is recht, maar het beteken niks sonder toegewijde priesters. Hierdie kerk kan nie so staan met die mooie banken, die matte, alles, die lichte kon gewerk het ook, maar as hier nie mense in die kerk is, wat bereid is om die werk te doen nie, wat beteken hierdie gebouw? Almal sal daar so sit, en niemand sal weet nie, ok, nou wie gaan nou preek? Wie gaan nou die lesie gee? Wie gaan nou dit doen? Wie gaan nou, weet? So ons het organisatie. Dit is belangrik, dat die kinders van God werk in die kerk. En elk ene wat in die banke sit, het een specifieke plig, waar die Here hulle voorroep. Baie mense denk, nee, dit is nie my werk nie. Maar as jy iets sien, wat gedoen moet word, doen dit. Amen. Moet nie wacht nie, miskien kan jy niemand toe gaan en sê, hoor jy, so ek sien dit, kan ek dit doen. Wat jy miskien ook nou nie wil interfere nie, maar vraag en doen. Moet nie net sit en die ding los nie. Want as die mense ding in die kerk raak sien, is dit die Here wat het in ons openbaar. Elke van ons te plig. Hy sê iets hier so, daarom moes al die mense deur middel van hulle verskillende ambtsplugte een rol speel. So moet ons elkeen een rol speel in die kerk. Want wat is die dop sonder die getrouwe mense? Wat ook belangrik was natuurlijk van hierdie toegewijde priesters, is so dat die ware aanbidding in bewaar kon geblei het. Want het is so makkelijk om weer valse leer in die kerk in te bring. Soos wat sien met die Christendom gebeur het, daarom was het belangrijk om specifieke mense, specifieke families, allemaal weet van die families, so as een nou gaan staan en verkeerde dinge gaan begin preek, sal allemaal weet, hoor, dit is hierdie familie, dit is hierdie persoon. So, dit is ook een aanspreeklikheidsfaktor gewees hierin. En
Dan gee ek nou oor aan Lera. Ek is klaar met donderdag. Ek het bietjie vroeër gedink aan hierdie naamlyste. Jy weet in Ezra 2 en in Nehemia 7. Daai lyste is amper dieselfde. Die priesters se nommers is presies dieselfde. Die leviete is dieselfde, die singers is net 20 uit en die gatekeepers is 1 uit en die ander is presies dieselfde en die totaal is presies dieselfde. Nou, jy weet die evangelie, want dit vir Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Daar's verskillende evangelies. Miskien is hierdie belangrik dat die mense in twee verskillende boeke kan sien dat dit nie nonsens is wat soos twee getuienisse. Yes, wat Ezra eerste geskryf het. Miskien is dit belangrik dat dit in die twee plekke amper dieselfde is. Jy weet, so as ons kyk na beproewinge, verdrukkinge en naamlyste, het ons 'n bietjie meer vandag geleer. En om net na Vrydag toe te gaan, het ons dit sê hierso dat ons lees Ellen White die toets van disippelskap van skrede na Christus en dit was baie belangrik en wat ons daar uit kan leer is om 'n beter disippel te word het ek nodig om ietsie op te gee in die lewe en wanneer ek 'n fout maak dan kan ek by die voete van Jesus gaan sit en ek kan huil oor my dinge en ek kan vir die Here vra en hy lei vir my om weer op my voete te kom, laat ek 'n disipel vir die Here kan wees. Nou, daar's 'n vraag onder, vraag vir bespreking, vraag 1 sê, dink na oor Daniël 2, en hoe Daniël duisende jare gelede so akkuraat die opkoms van val van koninkryke kon voorspel het, en selfs die verdeeldheid van die moderne Europa baie akkuraat kon uitgebeeld het. Hoe kan ons leer om deur hierdie profesie bemoedig te word wat so kragtig selfs te midde van die chaos van die wêreld toon dat God van alles weet wat gebeur en dit selfs voorspel het. Ek weet nie of julle enige iets sien dalk God is in beheer van die geskiedenis van hierdie wêreld. Dit lyk nie altyd so nie. Partykeer dink ons, wat gaan aan met hierdie land, maar soos Daniël gesê het, God sit konings op die trone. God haal hulle van die trone af. God gebruik heidense konings, heidense volke om sy wil nog steeds laat geskied. Op die einde van die dag sal die wil van God geskied. Al lyk dit vir ons partykeer hoe deurmekaar. Definitief. Brian, enigiets? Ja nee, dit is dieselfde as wat David gesê het. Dit wys net vir ons dat dit seker een van die dinge wat vir my oortuig dat God is. Amen. Is die feit dat hy vooruit, al hoe lank vooruit presies vir ons gesê het wat gaan gebeur, wanneer dit gaan gebeur, hoe dit gaan gebeur. Daar's geen twyfel daar. Definitief. En daar's geen mens op aarde, daar's geen mak op aarde nie. Selfs Satan soveel mag soos wat Satan het. Hy kan dinge beplan, maar hy kan nie dinge vooruit voorspel en sê dinge gaan gebeur nie. Hy probeer, maar sy goed val dit nie reg. Ons sien hoeveel valse profete wat opstaan onder sy invloed. Yes. Wat sekere goedes doen en daai goed gebeur net nie, maar God is die enigste een wat vir ons van die begin af kan sê wat gaan in die einde gebeur. En dit is ons hoop en dit is waarom ons glo dat God is. Amen. Sy profesie. Amen. Marieke, enigiets? Ja, hier wat hulle sê, hoe kan ons leer om deur hierdie profesie bemoedig te word, wat so kragtig, okay, en dan gaan hy nou aan. Hoe kan dit ons bemoedig? Ek dink is wonderlik om terug te kan gaan, en ek meen, hoeveel mense het al besluit, weet jy wat, ek gaan my hart vir die Here gee, omdat hulle daai spesifieke profesie bestudeer het en gesien het, en in die geskiedenis gaan kyk het en besef het, dis regtig waar. Dis nie net iets wat iemand uit hulle duim uitgesuig nie, dit is waar. En dit is bemoedigend om te weet dat dis nie net nog 'n ding waarin ek glo nie. Dis 'n miskien dingie. God is regtig. En hom kan ons vertrou. En hy hou by sy woord nog al die jare, soos wat hy gesê het hoe dinge gaan gebeur. Alles het presies so in plek geval. En ons kan ook weet dat wanneer God sy beloftes aan ons maak dat hy met ons sal wees en hy sal ons dra deur dit waartoe ons gaan as ons vir hom gaan staan.
weet ons dat, soos wat hy getrou was in die dinge, gaan hy getrou wees om by ons te staan en ons te ondersteun. Want hierdie beproevinge en dinge wat hier ons gaan. Daniël 2 is die rede hoekom ek terug na die Here toe gekom het. En dit is vir my so wonderlik en dit het so standvastigheid in dit. God weet alles en God is in beheer van alles. God het vir my geskep. God het allemaal geskep en met het doel geskep. En hy weet wat is hulle einde en hy weet van alles. En hy is by hulle. So deur beproevinge en verdrukkinge staan God by sy beloftes en by alles. En sy werk gaan klaargemaak word. Amen. Baie dankie dat julle vandag kon uitgehelp het. Rian sal jy vir ons bid om af te sluit asseblief. Onse diebare God en hemelse Vader, Here, baie dankie dat ons vandag weer iets meets by u kon kom leer. En Here, dat u net weer eens ons kon aandag daar vestig, dat u in beheer is van alles, Here, en dat baie dinge wat vir ons dalk onbelangrik lyk, is vir u belangrik. Here, u sien die geringstes van ons raak, en u wil elkeen van ons gebruik in die koninkrykswerk. Here, ek kan net bid dat deur u gees u ons die bereidwilligheid in die hart sal gee, om te sê, ja Here, hier is ek, stuur my, gebruik my tot die Heer. Ons dankie Here vir die voorreg wat ons het om hierdie opnames te kan doen, en ons vra ook dat jy ons verder hierin sal sien, en dat ons ook daardeur ander mense kan bereik, Here, en dat die deur ons tot hulle sal spreek, tot eer van die groot en heilige naam. Ons vra die hand van seëning en beskerming oor ons deur hierdie week wat voor lê, Here, en ons weet dat maak nie saak wat vir ons voor lê, U is in beheer, U sal reeds daar, om dinge te laat uitwerk ten goede vir die wat die lief het. En daarvoor loof en prys ons die grote heilige naam. In die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Amen. Aan ons kykers, tot volgende keer. Geseënde dag vir julle.